Goeiemôre, good morning. Goeiemôre, good morning. Ja nee, kyk, die oggendstond het goud in die mond en ons hoop jy is gereed om hierdie dag voluit saam met ons aan te pak. Rassie, waarna kan ons alles uitsien vanmôre? Wel, ons vind later meer uit oor 'n inisiatief om die vermorsing van kos te verminder. Ons gesels met die fietsryer Shaun Badenhorst, fokus op die grootste aanlyn openbare redenaarskompetisie, gesels oor 'n projek waar mense klaviere kan skenk. En Karin kom deel nuwe musiek. Dit klink baie lekker, baie baie lekker. Soos altyd, man, ons bring dit net hier vir die mense soos wat ou dit kan doen. Jy weet, as ek nou dink aan oggendstond het goud in die mond, dan dink ek net aan daai rappers wat so smile en dan sien jy net die bling, papa. Sien jy dit? The grill. The golden one. Is dit 'n grill? It's called a grill, yes. Ek wil kyk as ek vir my so 'n grill kry. Dink julle die mense sal aanklank vind of sal hulle sê nee, wag 'n bietjie, as ek net so sê? Kyk, ons weet sy glimlag trek baie aandag, né? Baie In die aandag. algemeen. Oh, I love So, my smile. Ek moet dit sê. Jy kort nie 'n grill nie, want jou tande is al reeds, it's just giving bling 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 bling. Baie waar. Almal vra ons daaroor, Pieter. Dame sê nou die dag vir my, "Oh, your teeth look like stars." Ek sê, "Hopefully because they are shiny and not so far apart." Nou ja, het julle 'n bietjie na die winterspele gekyk die afgelope tyd? Ja, so hier en daar 'n paar video's, ja. Ek's bietjie agter, maar ja. Ons het ons begin so aan die begin of iets was dit mos met die bobsled team of een of ander span wat so uitgeval het en die dinge daar misgesit. Maar hoor gou hier, so altyd 'n ou ligpuntjie en wanneer dit by diere kom, moet ek vir jou sê, laat dit my mondhoek 'n bietjie trek. Tydens die kwalifiserende ronde van die vroue se landloopspan naloop by die Winter Olimpiese Spele in Italië, het deelnemers 'n onverwagte mededinger gehad. 'n Hond wat losgebreek het. Televisiekameras van NBC Sport het vasgevang hoe die hond, 'n Tsjech wolfhond, die Kroatiese skiër Tina Hadzic oor die eindstreep gevolg terwyl toeskouers luidkeels juig. Sy stertjie het geswaai. Die grootste gejuig van die dag en tot dusver nie vir die enige van die skiërs nie. Maak 'n omroeper om die beeldmateriaal wat op die amptelike NBC Olympics rekening gedeel is op. Die hond se naam is Nazgul. Wat 'n naam. Vernoem na die karakters uit The Lord of the Rings. Duidelik het ek nie Lord of the Rings gekyk nie. Volgens die eienaars is die 2-jarige hond koppig maar baie liefdevol. Hy het gister die oggend meer as gewoonlik gehuil toe hy sien sy mense vertrek en wou waarskynlik net saamgaan. Hy soek altyd mense, het die eienaar gesê. Nazgul is ongedeerd terug huis toe geneem na sy onvergeetlike oor die eindstreep oomblik. Dink julle hy verdien 'n medalje? Sy verdien 'n medalje? Ek dink so. Beslis. Beslis. Net omdat daai hond so oulik is en die feit dat dit so 'n husky tipe hond is, it fits into the whole kind of stage of the Winter Olympic Games so perfectly. Ek het eintlik gedink die hond is deel van die event. Dit wil so voorkom. Dit het so gelyk, né? Ja. Dis so asof hy aan cue gesê is. "There you go." Exactly. En Dalk mooi moet hulle agter hulle gebly. Hulle is oor die wenstreep. En Dalk hy moet so- hulle soos 'n nuwe event inbring vir die volgende Winter Olimpiese Spele waar die huskies die goed trek soos Beautiful. ons sien in die flieks, né? Dit sal nou lekker wees. Dit kan baie oulik wees Baie, en baie prettig wees. Daar is nogal 'n bucket list vir my om een van daai dog sleds te gaan doen. Regtig in die middel van Alaska of iets of waar dit ons nou waar hulle gebruik. Wil ek ook gaan. Gaan hondjies gaan en dan moet hulle gaan. Hulle net laat loop. Jy is weer net op 'n ander vlak vandag, Pieter. Nee, wat man, kom, laat ons hoor. Wat se Nee, wat, oggendstand het ons verder? Verder, kla julle as iets verkeerd is met julle kos? As wat gebeur? As julle iets opmerk wat nie reg is met 'n kosbestelling of even anything that you bought online, if it's not according to what you wanted, will you go and complain? Ros, as ek ja sê vandag, dan gaan vir my vrou sal 'n complaint insit en sê hy jok, praat die waarheid nie. Nee, ek stuur nooit iets terug nie. Sy is die enetjie wat sal sê, "Ah, ah, hier is 'n probleem." Ek sê my vrou, ek sal dit eet nie, hoor nie. Of kom ons vat Ek take away. moet sê dit hang af van geval tot geval. As dit nou werklik soos, jy weet, as dit nou kos is wat nie gaar is nie, dan is dit vir my, maar nie sommer nie. Moet sê dit het my darm nog nooit regtig Okay, ek deel jou gekom nie. sentiment. As dit nou regtig 'n groot issue is, dan sal ek soos Ras kla oor my kos en Sy het nog nie geantwoord nie. Nee, Maar ek maar weet wat die weet jy antwoord wat, nee, as net soos wat Elsa sê, as dit nou 'n groot Issue is, if something's really not right or if I get an order that I didn't order of as hulle nou iets heeltemal verkeerd gekry het, I will say something. Because also I think it helps businesses to improve if there is feedback. Obviously it's about the way that you do things. Well, Burger King are now giving their clients a direct way to air their opinions. Jy kan nou die maatskappy se uitvoerende hoof persoonlik kontak. In plaas daarvan om slegs op vraelyste of e-posse staat te maak, kan gaste nou die president Tom Curtis skakel of 'n boodskap stuur om hul ervarings en voorstelle te deel. Volgens die onderneming sal Curtis daagliks soveel oproepe as moontlik self hanteer. Elke boodskap wat ontvang word, sal gelees en beantwoord word. As die tuiste van Have It Your Way is ons gaste ons belangrikste raadgewers, het Curtis in 'n verklaring gesê. Ons is dankbaar vir hulle terugvoer wat ons handelsmerk vandag en in die toekoms help vorm. Hierdie stap kom ook nie net uit die bloute nie. Burger King maak al 'n geruime tyd staat op klantegedrewe insette onder meer met die Million Dollar Whopper kompetisie waar aanhangers hul droom Whopper kan voorstel, as ook Whopper by You wat klante se idees na restaurante geneem het. Volgens die handelsmerk is die doel om die leierskap nou direk betrokke te maak, juis om daardie kringloop van terugvoer aan die gang te hou, net met minder tussenstappe. Sjoe. Sjoe, Hy dis sien 'n kans vir mondvol. baie. Hy sien kans vir baie. Hy doen, nee, want hy is die uitvoerende hoof of die president van Burger King. You've got so much other stuff on your plate. And now if someone's onion rings were not crispy enough, they're going to call you or send you a message to say, "Hi Tom Curtis, please address this issue." Ek dink Tom gaan so die eerste paar honderd boodskappe lees en dan sal hy sy AI PA kry om die res te beantwoord. Hulle sal seker kyk waaroor gaan dit en ek meen dis nou hier waar AI nou mooi gaan inkom. Want obviously gaan hulle nou mooi kan lees wat, dan hoef die arme man nie self die tientalle duisende boodskappe. Wel, ek het nogal baie respek vir maatskappye wat werklik daaraan aandag gee om kliëntediens, jy weet, tot so 'n mate te verbeter ook. Maar ek kan dink dat dit in 'n baie vinnig in 'n so bietjie van 'n nagmerrie kan ontaard. I think so as well. And you said like an AI assistant, but maybe he will have a department of people that are handling the claims. And because obviously that's not his real phone number or his real email address. Come on, like he's got way more important things to worry about. But the fact that they're putting customer satisfaction at the top of their list and making it so much easier to get hold of the person who's running the ship, then you know what? I'm all for it. Cliffhanger, dames, met watter groot baas sal jy wil gesels? Watter uitvoerende hoof sal jy mee wil kontak maak? Van so 'n maatskappy. Nee, van enige Van maatskappy. enige maatskappy. Of dit nou kos of klere. Ek sal graag vir die Wag, ek wil raai Elon Musk. Nee. Nee, I want like a direct line to any of the international airlines so I can say, "Hi, please can I have a ticket to the Maldives?" Julle diens is so verruklik. Ek wil net sê, ek kan nie ophou met die komplimente nie. Wink wink. Ek gaan saam raas. Dress your team for success like us with Image Makers. Quality corporate clothing and staff uniforms made for all-day comfort and those important first impressions. Realize your brand's potential through your wardrobe because what you wear and how you feel really matters. Locally made and proudly South African. Image Makers. Bly ingeskakel, net hierna kuier ons weer verder. Goeiemôre, good morning.